Voordat ons daai man in die studio kry, het ons 'n fantastiese, fenominale, talentvolle mens weer teruggekry. Dankie tog, sy het gesê ja, en sy was nie moeg vir my die eerste keer nie. Hier om te praat oor 'n nuwe musiek. Dis Tyne, hoe gaan dit en welkom terug? Dit gaan baie goed, dankie. Lekker mens. So die laaste keer, kan ek sê, dis so snaaks, die laaste keer wat ek met jou gechat het, en ek gesê, ons het vinnig hier uit hierdie gebou uitkom, want ek ry Durban toe. Ek onthou, hoe was die trip toe? 0 slaap ingehaal. Ja. Ek het nie my les geleer nie. Okay. Maandag het ek teruggekom van Durban. Ek was nie daar tot vanaf daai tyd nie. Ek het teruggekom intussen. Ek kan En sien. toe gat ek weer. Toe gat ek weer Durban toe ek het nie my les geleer nie. Ook nie weer geslaap nie. Ook nie weer geslaap nie. Ek dink jy hou daarvan, eintlik. Ek dink is my roetine om op te bou om jou te sien. Soos almal het hulle rituele. Myne is moenie slaap as jy op pad is Durban toe nie, wanneer Tyne voor of na die trip by jou kom kuier. Ek wonder hoeveel keer 'n maand kan ek dan kom kuier en dan kan ons jou die hele tyd op en af stuur. Jy gaan my slaaploos, jy gaan vir my insomnia gee op soveel verkeerde vlakke, but I'll take it. Dit beteken jy gaan elke week hier kom sit en praat oor nuwe musiek. Sacrifices en compromises vir my hoor. Okay, vir my ook, want ek gaan dit geniet om te sien hoe jy op nee, dit klink terrible. Jou sadis. Ag nee. Hulle sê mos, daar's mense wat mos hou daarvan om 'n ander in pyn te sien. Nee, ek doen nie eintlik nie. Ek gaan so baie sleg voel. Okay, ek trek dit terug. Dankie. Ek het nou net gesê, ek is so bly 'n bietjie meer van jou te leer vanaand. Nou is ek 'n bietjie bang. Ja. Sou nie nou seker Off to a good start. wat se geheime hier gaan uitkom nie. Wow. Maar ons het verlede keer sê vir my, het Ampie vir jou ge-WhatsApp gesê, hy is so jaloers dat jy is, want ek het vir hom gesê, hy mag nie wees nie, maar toe my vir hy was laasweekie. Ampie het eintlik my gebel in trane. Die man is 'n mooi. sagte, sensitiewe man Ja. en hy het net vir my gesê, hy mis jou. Ag, Hy mis jou en jy verstaan. die ander kant is okay, I love die spotlight. Ja. So hy sag en hy love die spotlight. So dit het nou gemaak dat hy nou heeltemal in trane uitgebars het. Dis okay, ons sal vir hom 'n teddybeer stuur. Ja, ek sal hom troos. Dis ja, trots maar na die tyd. Nee, hy het laasweek sy tyd gehad hier by Route 326 by François en Nelma. So hy was hier, ons het hom gesoothe sodat hy vir jou kan jou spotlight gee vir Alt Focus. En Dankie, Ampie. Ek is so bly daaroor want die laaste keer het ons gepraat oor konfetti sonder kleur. En hierdie keer praat ons oor weerlig. Genigtig, maar jy gaan deur al die fases en storms en El Niños wat daar is. Kind of. Is jy okay? Ek's okay nou. Dis goed, dit is baie goed. Nou, wanneer ons bietjie terug in tyd gaan, ons het verlede keer 'n bietjie daaroor gepraat, maar net om alles mooi, want hierdie gaan ook op YouTube kom, jy verstaan? Right. Net om alles mooi in een video te sit, sodat mense nie hoef te gaan spring. Hulle kan nog steeds die Ampie in jou video kyk, natuurlik. Maar kom ons vat dit bietjie terug in tyd. Kom ons gaan met die journey waarop jy al was. Eerste keer vir jou in hierdie chaotiese Suid-Afrikaanse musiekindustrie. Eerste keer wat ek begin het. Wat jy ingestap het en gedink het, okay, hier gaan ons full speed. Ja, wow, dit was ek het begin met Strab. Dit was my eerste fees wat ek gevoel het, okay, I've made it. Ons het hom nou. Ons is saam met al die ander wat name is in hierdie industrie. Ons vat hom vas. Ja, nee, dit was so ek het daai tyd ek gooi op voor 'n show. So nervous. Dis gesond, ek dink. Dis seker nie goed wat jy nie oor die lug moet sê op die Nee, lug dis lekker, weer Ek het eens. nou net. Okay, great. Het jy opgegooi vir hierdie? Nee, ek's Okay, nou great. okay. Nou is Dis ek fyn. oud en minder ge-worried. Ek love dit. Maar toe ek jong was nogals gereeld hoor. Nee, mens noem dit groei. Ja. Okay, so Okay, ja, so ek het Strap gespeel en toe begin die feeste so inkom. Toe speel ek op die Koppie, Up the Creek. Ons kan deur hulle gaan. yes. Ons het daai hele Al dies wat as jy gedink het, jy is 'n naam in die industrie, dis waar jy moes speel. Dis waar jy was. Ja, we did them all. Wat 'n daai deel van my lewe, what a chapter. Die stories, ek kan 'n boek skryf net van die feeste. Asseblief doen maar maak dit 'n audioboek want ek lees nie. Ja, ek dink definitief ek sal, want ek kan nie mooi skryf nie, so ek gaan dit 'n audioboek moet maak. Jy sien nie. Ons sal vir jou 'n ghostwriter kry. Asseblief tog. Om seker te maak ons albei is op dieselfde trek van iemand wat woorde bymekaar kan. Which is weird want jy kan pragtige woorde bymekaar sit vir wanneer dit kom by lirieke, maar dit beteken nie noodwendig mens kan nou gaan staan en
novels skryf nie. Ja, dis 'n ander kuns, né? Dit is. Maar tog ook as ek lirieke skryf, ek skryf dit nooit neer nie, want dan is dit lost. Ja. Ek self kan nie my skrif lees nie, so dit help Okay, niks. so jy die dokter se handskrif. Ja, nie dat ek slim is nie, maar ek het net die ander deel. Ek kan nie mooi skryf. Weet jy, ons elkeen het ons vaardighede iewers en joune is in musiek. So jy's die dokter van jou musiek. Jy's die genesing vir baie ander se pyn met jou musiek. So in teorie is jy 'n soort van 'n dokter. Ek love it. Okay, maar we digress. So ons was by al hierdie feeste en vat nou maar op die koppie vir soos 'n lekker build-up. Jy was op daai koppie, moes ook van daai koppie afgaan. En toe eindig die hoofstuk so bietjie. Ja, vir 'n hele woestyntydperk. Ja, daar was bietjie droogte in die tuintaal. Was In die taaltuin, dat sê. Droogte in die taaltuin. 100%. En toe kom die reën En toe kom die reën. en toe blom dit weer. Eers bietjie van 'n storm na die woestyn sodat die reën kon kom, sodat die son weer kon Yes. kom. Ek dink daar's die tydlyn. En daar Ja. vir jou, soos wanneer dit kom soos om deur 'n baie soos 'n moeilike tyd of deur 'n droogte tyd te gaan en weer self jou blommetjie te gaan water wanneer dit kom by hierdie kuns. Hoe daai motivering teruggekom, want partykeer is dit van ek sê nie is luiheid nie, maar is 'n gemaklikheid om te sê ek het geleer om hierdie fase van my lewe te aanvaar. Ek wil nie nou weer dinge skarrel en veranderinge veroorsaak en net nou werk dit weer nie uit nie. Ja, bedoel jy om weer te begin musiek maak? Yes. Ek dink nie ek het die vrees hierdie ronde oor net nou werk dit weer nie uit nie. Ek dink nie my goal is om die fame te jaag. Wie op die line-ups te wees en al die toere te gaan doen nie. Bonus. Luister, ek love dit. Yes. Ek geniet 'n stukkie verhoog, hardloop, rondspring, ek love it. Nice. Maar ek dink dit gaan vir my nou meer oor die stories wat ons vertel deur ons kuns. Ja. En die pressure is baie meer af wat ek van myself afgehaal het oor ek dink vroeër was ek ook op 'n baie weird manier 'n baie groot people pleaser. En ek het aanvaarding gesoek in nommers. En in fame. En dit is so empty nou jaag ek absoluut die joy van ek kan 'n song skryf en mense skryf vir my terug hoe hulle geraak is daardeur en hulle lewens verander. Yes. Dis soveel meer worth it. Ek love dit, want dit is regtig daai ding van en ons dit kom terug weer by daai groei wat 'n mens moet hê. En ek love ook hoe jy daai storie wat ons gedeel het met Ampie van hoe dit eintlik net 'n liedjie was wat jy moes skryf en hy moes dit saam sing of self sing en hy het besluit there's no way dat jy net in die agtergrond gaan lewe nie en julle saam gekom het, maar ook die storie agter konfetti sonder klere. Ek was soos van hey, vat die vrolikste goeters en maak hom morbied maar op die mooiste manier. En nou kom ons by weerlig en ek soos van, is dit 'n speling op die naam? Is daar weerlig? Is daar weer lig wat inkom? Soos, is daar daai blitsies van lig wat in die lewe in? Jy verstaan, hè? Ja. Is ek so min of meer op die regte pad? Jy's 100% reg. Yes, okay. Ja. Maar voordat ons daarby uitkom, want jy weet ek gaan net aanhou ramble daaroor. Ons gaan 'n vinnige breek vat en dan gaan ons jou 'n bietjie regkry want jy het 'n gitaar weer saamgebring. Ek het. Ag, maak vir my mos nou verskriklik opgewonde. So ons gaan ons nekke ook bietjie strek. Want dit is tyd om ook 'n kopskitkind te word weer. Maar ek weet laas het jy behoorlik net 'n kop geskit. Nee, ek's amper 40. Te lank laas is die regte antwoord. Nou hak goed uit as ons dit. En saam met my in die ateljee vanaand vir 'n hoof fokus. Sy en haarself en haar storie. Dit is 'n tuin vanaand. Ons praat oor 'n nuwe enkelsnit, 'n weerlig. En daar is 'n verskriklike motiverende storie agter hierdie. Toe ek dit heel eers gelees het, die lied wat uit 'n graf gebore is. Toe sê ek soos van, okay. Laat ek net gou sit. En toe lees ek hom deur en jy het regtig hard oopgemaak hierso, hoor. Ek love dit. So, jy vertel 'n bietjie meer van soos 'n dame wat 19 jaar lank in verslawing gesit het en ek gaan dit nie eers vertel nie, jy moet my vertel, maar in terme van soos is regtig soos 'n throwback journey van dis waar ek was, dis waar ek is tipe van storie. So, vertel hom vir my. Die storie. Asseblief. Dis hoekom ons hier is vanaand. Goed. Okay, so ons het nou nog gepraat oor die op die koppie tyd. Ja. Net daarna, toe's ek in 'n kar ongeluk. En iemand baie naby my is toe oorlede op die scene. En
weet nie, dis nogals moeilik as jy iemand verloor in 'n Ja. karongeluk. Ek het bestuur, niks het met my gebeur nie. Behalwe 'n blou kol op my been. Sure. Ja. En sy is toe oorlede in my arms, horrific scene. En my beste vriendin die Masha is langs aan en ook amper net nie gemaak nie. Dit daai ding het my geruk. Ja. Ek dink ek was al klaar in 'n struggle met depressie en al klaar besig met dwelms en al klaar besig met alkohol en al klaar 'n probleem gehad daar. Maar dit voel vir my of dit daar net van daar af geskyrocket het. Skok op die lyf en jy soek net iets om op terug te val. Ek dink as ek dit so kan sê, ek dink van daai dag af was ek nie een dag nugter nie. Wow. En as ek sê nie 'n dag nie, bedoel ek nie een dag nie. So het alles toe nou uitgedraai dat ek opgeëindig het by Dousie. Stikkend. Ek het so toe weeg ek al 39 kg sere oral. Ek is in hierdie very toxic huwelik en ek sukkel om uit te kom. Ek sal 'n bietjie later in my lewe uitbrei meer oor dit. Jy het tyd met daai stories van jou. Maar van daar af daai oggend, Dousie wil ek net sê 'n amazing man. Hy daai tyd het my so gekyk toe sê hy vir my tuin bra. Ruk jou reg. Is jy okay? Hy's 'n reguit mens het ek al agtergekom Ja, hy het my hoor. vasgevat oor 'n paar goed vir my gesê, "Joh, This kan is ons not help?" it. Ja. Ja, dit gaan nie goed daar by jou nie. Ja. En ek het hom amper maar net afgepraat en daai volgende oggend na 'n sekere event gebeur het ek tot so 5 uur toe op die vloer gelê. Ja. En ek het gedink ek gaan doodgaan. Ek gaan vrek. Hier's 2 maniere om hoe ek gaan vrek, baie vinnig. Ja. And I need to get out of here. En ek het gelê en kyk en ek het so blou backpack gesien. Nog so gereën. Soos wat dit gebeur as jy nou jou Ja. Great Escape wil maak. Ek gryp my backpack, daar was 4 hempies en 'n hoodie. Gooi dit oor my dreadlocks. En ek spring toe daar oor die hekpyl en ek stap toe van Hartbeespoortdam tot in Pretoria. My mens. Ja, ek stap toe op daai stadium het niemand my opgetel langs die pad nie, want almal het gedink ek is homeless. Ja. Ek het homeless gelyk. En toe so halfpad hier besef ek het nie eers water gevat nie. En jy het ek net besit nie meer 'n gedruk daar. foon nie, niks nie. Ek kan niemand kontak nie. Wat doen ek? Stap toe na 'n vriend toe naby my wat ek weet my kan help met dwelms. Hulle het my toe goed gehelp en my actually het hulle toe nou ook gesien ek's op 'n rowwe plek. Hulle sit my toe in my eerste rehab saam met 'n hele groep mense wat toe nou so eintlik maar toe al op hulle einde was om my te try help. Ja. Maar okay, maar nou nog so een keer try. Sit my in die rehab. Kom laai my op na die rehab. Klaar dwelms reg vir my in die kar. So dit het my Nee. 5 minute gevat om te relapse. Who does that? I know a lot of people hoor. Baie Verskriklik. mense doen dit en jy dink dis maatjies. Ja. Ek besef nou dat ek sober is. Ek's nou sober vir 2 jaar. Amazing. Dankie. Maar ek besef nou hoe insecure ek was Ja. en hoe nodig ek gehad het vir net enige aanvaarding dat ek so cheap was dat ek daai gedink het dis vriende. Dit is die mense wat vir my lief is en vir my omgee. No, that's not friends. Glad nie. Nee, okay, goed, so dit gebeur toe nou is almal al raad op. Hulle stuur my ouers stuur my toe Kaap toe. Met is hierdie girl in die Kaap, sy sê sy's 'n kliniese sielkundige. En sy het 'n hele eie programmetjie vir my wat sy my gaan help. En my ouers is desperaat en aan die ander kant ons het ons family by die huis, Ja. die kids is daar. Ek is 'n hazard en 'n risiko. Ek kan nie naby mense wees nie want ek maak almal seer nou. Ek steel, ek is destructive, ek is violent. Ja. My kop het my gelos. Jy's nie in beheer van jouself eintlik Jy is nie jouself Glad absoluut nie, ja. Sweer, jy kan is ook op 'n ander manier. In elk geval, stuur my toe af, land, klim in haar kar. Die eerste ding wat sy vir my sê is, "Nou wat se pap toe gaan ons?" Ekskuus? Ek sê, Ek hoop dit was 'n trick question. "Ja, nee, ek het absoluut gegaan na enige een toe, Wys my die lekker hotspots. relapse in my chops in daar."
So erg dat sy my vat na 'n staats-psych ward. Gaan laai vir my daar af met niks. Nou, ek het in my jare van dwelms gebruik en hierdie crazy lewe, het ek al nogals crazy goed gesien, verstaan jy? Yes. Maar daai was die bangste wat ek in my hele lewe was. Ek wens ek kan 'n kamera uit my oë uit vir julle gee, dat jy daai saal kan sien. Ja. Ek meen hulle hou jou af met 'n tuinslang in die oggende. Daar's een gaatjie in die middel van hierdie saal, hierdie heininge oral om ons, van die versteurdste mense wat ek ervaar het, dat ek so bang was dat ek self 'n tantrum gegooi dat hulle my net moet vastrap. Yes. Ek's bang vir die mense om my, ek's bang vir myself. Ek call turkey. Jy lewe in vrees. Alle kante toe is ek naar en siek en dit was horrible en dit was lank wat ek daar was. En hoe meer ek sê ek kort 'n oproep, ek moet 'n oproep kry om hier uit te kom. Ek het nie eers toiletries nie. Ek meen, maar nie dat ek eintlik voorheen ook toiletries gehad het nie. Ons het nie eers elektrisiteit gehad nie. O my genigtig. Ek het daai dag kom ons agter ek sit nooit ligte aan nie. Dis ek besef dis okay nou. Ons het geld vir elektrisiteit. Hier's toiletries. Yes. Ek kan dit doen. Kan hulle lig aan sit. So ek was maar nogal so 'n vuil kind nou dat ek aan dink. Okay, goed. So, van daar af gelukkig help 'n vriendin van my ma my Lizelle. En ek wil net Lizelle ook mention. Ek dink sy jy weet daai een mens wat in jou glo. Die lig op die donker pad van al die ander gaga mense wat ek sommer wil piets. Ja, absoluut. En teen hierdie tyd het my ouers al opgegee. Niemand glo my nou hierdie ronde. Hierdie keer is die laaste keer nie. Yes. Come on, hoeveel keer gaan hierdie nou nog gebeur? En Lizelle het net hier ingekom en ek sê vir haar sy het my lewe gered. Sy sê sy was die Here het haar gestuur. Ek sê die Here kon haar gestuur het en sy kon ongehoorsaam gewees het. Ja. So ek sê dis sy. En die Here, maar sy ook. Ja. Absoluut, sy stap tot vandag toe nog op pad saam met my. Dis en fantasties. Sy het nou so 'n mooi vriendin en mentor vir my geraak. Ja, ek sal die hele seksie doen net oor haar. Sy moet volgende keer saamkom. Jy moet dit hoor uit haar perspektief uit hoe hierdie goed nou gebeur het. Elk geval. Hulle kry my toe finally daar uit. Nou steek sy my weg hier in Pretoria. Nou bring sy vir my kospakkies. Bring vir my klere van haar dogter. Sjoe. Dis net haar hart, ongelooflik. En ek het daar try, ek het probeer skoon bly. Ek kon nie. Ek het so erg gerelapse hierdie keer toe nou in 'n ambulans. Sjoe. Jaag my Steve Biko toe. Nou word ek wakker en ons 3 polisiemanne om my. Ek's vasgeboei. En as ek wil move, gaan hulle almal net, "Hey, jy mag nie. Sit stil." Maar hulle lyk of hulle bang is vir my. Ek weet tot vandag toe nog nie wat het ek aangevang nie, maar ek weet dit was sleg. Ja. Ek weet dit was. So toe, nou kom dit uit, nou sê hulle vir my, okay, my opsies is Weskoppies. Ja. Maar Weskoppies het laat weet, hulle weet van my en hulle wil my nie hê nie. O, genade. Hulle staan nie belang in sulke moeilikheid nie. Die ander opsie is 3 maande isolasie in Valkenberg. Dis soos proper white padded room. Waar's Valkenberg? Valkenberg gaan kyk bietjie. Bietjie te bang. Of moenie. Moenie. Weet jy wat moet jy doen? Gaan kyk na Valkenberg net voordat jy moet Durban toe ry, want jy gaan verseker wakker bly. So. Wat 'n goeie motivering vir my as jy net nie. Okay, so wat sê net jy toe kies? Wel Weskop is wat jy nie gehad het nie. Nee, okay, wag. En die ander ene is of my derde opsie is of Magalies tronk. Ja. Okay, goed. Nou, Lizelle, hulle hoor dit. Sy is op pad Magalies tronk toe. Dis die enigste opsie eintlik wat hulle dink, okay, cool. Hier sal ek oorleef. Sy gaan kyk na die tronk en sy is toe so tuin gaan vrek. Ja. Gaan nie oorleef nie, gaan dit nie maak nie. So sy terugry, sien sy die bord aan die linkerkant, ook so net voor Kalinin, wat sê Break-Free Christian Rehab Center. Ja. En sy is toe so tuin gaan vloek. Ek was op daai stadium glad nie 'n Christen nie. Ja. En inteendeel, ek was baie vocal oor hoe erg ek die Here gehaat het. Ek het dit op 'n verhoog gesê 'n paar keer na mekaar al in my lewe, daai tyd. En
hulle het my daai oggend daar uitgekry en hulle het vir my gelieg, vir my gesê ek gaan vir 6 weke na hierdie plaas toe dat ons alles net kan recuperate. Ja, net gou 'n strategie by mekaar kry. Ja, en hulle het my so gekonvooi, polisie, alles daar uitgekry toe ons op daai plaaspad kom. Toe draai my ma om, toe sê sy ons het ons het vir jou goedjies gepak. Dis nie 6 weke nie, is 6 maande. Sjoei, okay. Is 'n plaas. En Maar die en gaan is goed Christian. vir jou wees. Ja, en is Christian. Ek's toe so Nee, okay, ek dink nie eers ek het reageer nie. Ek dink ek was so op. so nam. Ek was so moeg daar. Ja, daar was nie reaksietyd daar nie. Toe ek het op daai stadium het ek sulke ek het vir 10 jaar lank dreads gegroei. Dit was Ja. nogals lank. En toe ek op die plaas aankom, kyk een van die vrouens my so, sy so, daai hare moet gaan. Ek is so, dit kan nie net gaan nie. Dis op my kop dan nie. Geknoop. Yes. Baie erg. Ja, nee, hulle sit my toe neer op daai plaas dadelik. Dis traumatic op sy eie gewees. Net daar met 'n snoeisker. Hulle snoei my haar. Ek lyk soos Lewe was rarig teen jou. ja, nee, daar was ek soos why? Jy vra hoekom ek so kwaad is. Nee, ek sal nou by daai uitkom, maar snoei het af ek gelyk soos 'n kyk en want hulle het sulke slierte nog gelos ook. Ja. Ja, as dignity. Yes, dis gone. As daar nog oor was in my, dink ek daar Net daai was dit. sneeuwie skêr het afgeknip. Ja, hy is afgesnoei. Talk about pruning. Ja. Oh my goodness. Okay, so goed, toe is ek nou hier in hierdie rehab en dis rof. Ja, Dis nie 'n hotel rehab nie. glad nie. Dis nie Akiso nie, daar's nie 'n kafeteria nie, daar's skaars water. En ons werk hard en is moeilik. Onthou as jy detox van 'n goeie amount of alles af en jy moet elke dag op daai plaas so kliphard werk. Yes. Dis rof. Daai alleen is rof. Exactly. Die program is streng. Dis very army meets church meets a lot of love. Yes. So dis nie baie mense praat oor wat daai ander rehab Noupoort wat so intens is. Ek dink Breakfree is so intens, maar dit kom met soveel liefde. Ja. Ek het nie een keer gevoel ek word seer gemaak onnodig nie. Dit was Dit was nie vir een keer seer jou. gemaak nie. Yes. Dis goed. Maar en die ding is hulle nou baie streng en hulle het hierdie program waar jy nou klas vat en dan moet jy nou notas maak. En ek was toe besig met my notaboekie om selfmoordbriewe te skryf. Ek het toe besluit, okay, 26 weke, Ja. gaan 26 briewe skryf. Ek gaan nie luister na al hierdie klomp storieetjies wat hulle vir my wil leer nie. Ek skryf my 26 briewe. En terwyl ek dit doen, het ek ook al die reëls gebreek in die rehab en hulle gee toe vir my 'n 1.5 by 1.5 meter gat om te grou. En ek is toe so 3 weet jy hoe lank groot is 'n 1.5 by 1.5 meter gat? Hy's so. Ek is 1.5 meter lank. Sjoe. So toe ek so 3/4 besig is in hierdie gat, toe slat ek my maar met 'n pik raak. Ek gooi daar 'n tantrum. En ek skree op die Here, ons niemand om my nie. Ek's op daai plaas, daar's hulle los jou daar in die veld. In daai gat grou. Ek skree op die Here, ek sê vir hom ek haat jou. Ek sê vir hom ek probeer uit my lewe uitkom en nou staan ek al letterlik in my eie graf. Ek grou nou al, ek's al onder die grond. Dis my rock bottom. Ha, great. En daai toe het ek begin uitbars en huil. En ek het vir die Here gevra om my te vergewe en my te red. En ek weet nie hoe om, ek wil nie super Christian klink nie, nee, maar daar het iets gebeur in daai gat. Daar was 'n oomblik. Was 'n oomblik. Daar was just daai Holy Spirit het net gekom. Ja, en ek sê daar was niks fireworks, niks nie. Dit was choop stil. Yes. Dit was so choop stil en ek het daar uitgeklim en ek was soos ek's okay, I got this. En ek het van daar af dink mense dis net easy geweest. Dit was nie. Dit was super harde werk, super baie dissipline, kop af. Now I'm going to build a new life. En ek sê ons glo in die Here daar op daai oomblik, maar van daar af glo hy in ons. Yes. Van daar af doen jy die werk. Ja. As jy dit self gaan doen, niemand gaan daai goed vir jou in plek sit nie. So van daar af het ek dit begin opbou tot waar ek vandag sit.
En hier sit ons vandag. Sorry, daai was lank. Ek het Dit dit probeer kort. weet jy nie man, dit is iets wat iemand vanaand moet hoor en dis hoekom ek jou glad nie wou stop nie en ek wou glad nie gebreek het nie. Ek gaan wel vir jou vra om jou gitaar op te tel. Ons kort bietjie musiekie tussen, dan gaan ons hom verder vat. Ek dink ons gaan letterlik tyd hê vir so 'n liedjie en 'n half. Maar ek vat vir hom vanaand. Wat gee jy vir ons? Ek is lus vir Creep. Asseblief. Asseblief. Do you like it? Yes. Want toe dink ek nou, ek wonder waarvoor gaan jy hou? Hoorie so, enigiets wat musiek is, van 'n Radiohead Okay, tot 'n tuin, I love it. Gaan ons. When you were here before, couldn't look you in the eyes. You look like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. You're so very special. I wish I was special, but I'm a creep, and I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here, and I don't care if it hurts. I wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. And I want you to notice when I'm not around, 'cause you're so very special. I wish I was special, but I'm a creep, and I'm a weirdo. What the hell am I doing here? 'Cause I don't belong here. She is running out the door. She's running. She runs, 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 runs. Oh, she runs. Oh, she's running. Oh, she runs, 'cause I'm a creep, and I'm a weirdo. What the hell am I doing here? Geen ander weergawe mag ooit weer bestaan op hierdie planeet Aarde nie. Absolutely amazing. Ek kry WhatsApp selfs op my watch hier so langs wat sê, wat 'n great, ek lees hom letterlik van my watch af, wat 'n great interview, Vaniet, so 'n mooi getuienis, goodness, sy's amazing. Ag, wow,
dankie. Dankie Chantal dat jy ingeskakel is. Dit is regtig net so amazing. Tyn, dankie dat jy in jouself begin glo het. Dat die Here weer terug genooi het in jou hart in en dat jy vir 2 jaar lank net hier op hierdie journey kon wees waar ons hier kan sit en net te kan sê, luister, so enigiemand in hierdie donker gat is, letterlike gat wat jy moes grawe. Letterlik. Daar is 'n pad uit. Absoluut. En hier sit ons met die stories, soos wat jy hom nou vertel het, maar ook in die vorm met musiek en melodieë en power wat jy hom kan stream en oor op loop sit. Ons bou daai streams. Ons gaan vir jou weer kry met nog so. Wat is dan nog vir jou hierdie jaar? Ek het so exciting ding. Ek het nou die dag 'n fout gemaak en ek gaan post 'n droom wat ek het op social media en ek sê ek wil so graag weerlig saam met 'n hoërskoolkoor perform en record en 'n video maak van dit. En ek dink ek gaan een hoërskool kry. En hier ontplof hy ding. My foon het nog nie opgehou nie. Al die hoërskole in die land het my nou al gekontak. So dit is van waar begin ons? Oeverkruin, Pretoria Noord, Amazing. Oosmoed, Ermelo, Louis Trichardt. Jy gaan maar met toer hoor. Pelgrim, Drosdui. Dit is oral. So toe sê ons nou, okay, cool. Kom ons, ek wil nie een uitlaat nie. So nou gaan ons almal doen. Yes. So ek is besig met 'n hele projek en 'n hele plan wat ons by al die skole gaan uitkom. Dit is my ook 'n manier om my storie te gaan vertel vir die kids. Ek dink dit is belangrik vir tieners om hierdie te hoor. 100%, veral vir tieners. Ja, en ek wil nie vir hulle preek nie. Ek dink nie ek kan nie. As jy vir my gesê het ek moet nie goed gaan doen nie, sou ek nie geluister het nie. Ek dink ek wil net saam met hulle kuier oor wat is die moontlikhede wat gaan gebeur as jy hierdie goed doen. You must know. So dit is wat gebeur. Die mooiste goed kom uit weerligheid. Ek het 'n dansskool El Shebang wat besig is met 'n dansstuk op hierdie song. O, jy gaan dit oral so met post, ons wil dit sien. Kan jy imagine hoe mooi gaan dit wees in die stof om saam met hulle 'n klomp dansers hierdie ding te perform. So en om saam met 'n koor, ek weet nie. Ek's besig met dit. Ek's môre in studio met 'n nuwe sang waar Vrede jou toevou. En hy's mooi. Hy's baie mooi. Ek love it as die musikant self sê, hulle is trots op hulle musiek. Dit maak my opgewonde daarvoor. Ek's baie happy. Ek werk ongelooflik lekker met Tersius, die man van Laughing Lamp. Ja, ek is so bevoorreg. Ek het Unbreakable Media het julle die musiekvideo van Weerlig al gekyk? Ek het nog nie. Ek is besig om so baie keer op hierdie WhatsApp lyn nou te respond want mense vra, wie is hierdie girl? Sit 'n nuwe fan. Hierdie kom van Estelle af. Estelle naam is Tyn. So waar kan al hierdie nuwe fans jou gaan follow? Gaan kry my op social media's. Facebook, Instagram, TikTok, ek's oral daar, Tyn. As jy 'n blommetjie sien, is nie ek nie, ek is die human. Jy is nie die actual blom nie. Okay, maar jy is 'n pragtige blom. Wat geblom het na, sien jy, donker tydjie, blom. Okay, so sê my gou weer wat jy handle net om seker te maak ek het hom vir almal. Tyn Muso. Tyn Muso. Ja. Dis waar jy haar gaan vind, dis hoe jy haar gaan ondersteun. Elke liewe persoon. Estel, ek wil sien hoe jy 'n follower word. Stuur my 'n screenshot. Hi Estel, yay. Hoorie so, al wat ek wens ek kon jou hier so hou. Ek wens al fokus kon 2 ure lank wees. My goodness. Ek kan nie gewoon so lekker vra dat ons net tyd gehad het vir een netjie nie. Ek sal weer terugkom en sê. En jy sê nog vir my jy 3 voorberei. Iemand gesê hulle het gedog is Anna Davel. Wow. Jy sien. Dit is compliment. 'n groot kompliment is dit vir my. Verskriklike groot kompliment. Wow. Beautiful wat daar hierso deurkom van Letty Klopper af. Tyn, ek kan nie ophou vir jou dankie sê nie. Hierdie hele onderhoud gaan beskikbaar wees op YouTube, op ons webwerf. So jy kan die podcast luister in jou kar weer. Jy kan die video gaan sien en sien hoe oulik sy hierso sit met haar gitaar. Herman, né? Herman is die gitaar. Daar's ons hy. En ook nuwe musiek gaan luister. Weerlig op Groot FM vir die eerste keer, maar beslis nie die laaste keer nie. Vir die eerste keer ook, wat sê hierso saam met my sit alleen sonder Ampie. Hy het klaar sy shine gekry en ook beslis nie die laaste keer nie. Voor die einde van die jaar soek ek jou terug hierso hoor. Asseblief, ek love it. So studio tyd, elke tyd. Yes. Ek moet ongelukkig groet Chris staan reg om jou geselskap te hou tot 11:00 toe vanaand. Maar ons gaan nou gaan doen. Gaan jy gaan doen? Absoluut, ja. Asseblief. Okay. Het ek gesê ons is naby aan 40.
So kyk, my knie bied jy nog steeds, hulle is 86. Maar ja, ons gaan huis toe gaan, ons gaan doedoe. Tuin is môre in die studio. Ek is môre weer terug vir jou weekstaal vibes. So, baie dinge om voor te berei voor. En om voor excited te wees. Lekker. En voor om excited te wees. Wees 'n fees, wees 'n vibe en wees 'n net jouself. Net hierna is die nuutste enkelsnit van Tuin weer. Groot FM 90.5